Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at AfrikaansPod101.com. Want to completely understand everything in your target language? In this guide, you'll learn the top 10 ways to improve your listening skills with our lessons. Let's begin. Number one, take your very first lesson. The best way to practice listening is to just start listening. Expose yourself to native speakers as much as possible. So, access any audio or video lesson on the site and press the play button to get started. You can do the lessons on the site or on the app while you're on the go. Don't have an account? Don't worry. Just go to the sign up page to create an account. It takes less than 30 seconds and it's free. Then click on the play button on any lesson and start learning. Number two, slow the lesson down. Now, if a conversation is too fast for you, simply adjust the playback speed in the lesson control bar and listen to it again at a slower speed. This will help you understand every word. Another way to pick apart every word that you hear is read along as you listen. Just read along as you listen and you'll never miss a word. You can read along with the lesson notes or lesson transcript that come with every lesson. The lesson notes give you the dialogue, the translations, and in-depth grammar tutorials. The lesson transcript is the full word-for-word transcript of everything you hear. You can also read along with the dialogue study tool, which gives you the line-by-line breakdown of the conversation, including the audio and translations. Number four, listen to the line-by-line breakdown with the very same dialogue study tool. What makes this tool so powerful is you can listen to each line individually and replay it as much as you want until you understand every single word. This is useful for mastering fast conversations that you would miss otherwise. Number five, listen to the dialogue track. The dialogue track gives you the conversation of that lesson in the target language only, no translations. And you have this tool in every audio lesson. Listen to it and see how much you can understand. Number six, download the dialogue tracks and make a playlist. This is a great immersion tactic. Download the tracks to your computer or mobile device. Then, play them on a loop to immerse yourself in the language and improve your listening skills. Each track is only about 10 to 30 seconds, so it won't take you long. Number seven, play the vocabulary slideshow. You get the slideshow study tool with all of our audio lessons and vocabulary lists. Click on Start Slideshow, sit back, and listen. You can also play it on loop and immerse yourself in the language. Number eight, get listening assignments from your Premium Plus teacher. You can also get assignments covering reading, writing, speaking, and even listening from your teacher. These assignments can be tailored to your goals and needs. You can get a new one every week or anytime you're ready for a new one. Number nine, take the listening comprehension lessons. These lessons are designed to test your listening skills. You'll hear a dialogue in the target language, and based on the dialogue, you'll be asked to answer a question to check if you understood. There are no translations here, except for the subtitles. Read along with the subtitles to understand everything. Number 10, get even more lessons in the lesson library. If you want even more lessons, from absolute beginner level to advanced, then visit our lesson library. You get instant access to all of the pathways and lessons that will help you master all areas of the language, including listening. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way, and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share it with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye. Hi everyone. Are you ready to test your language level? In this video, we'll test your listening skills. We'll go over four levels of difficulty so you can figure out what your real level is. And if you want to improve your language listening comprehension skills, just click the link in the description to access the best audio and video library of online content. Let's go. Level 1, absolute beginner. A man en 'n vrou kyk na 'n foto. Na watter foto kyk hulle?
Dit is 'n foto van jou seun en sy sokkerspan, nie waar nie? Watter een is jou seun? Hierdie een? O, hy is die langste een. Ja, hy is selfs langer as ek. 'N jong seun lees uit sy joernaal. Wat was die eerste ding wat die seun vandag gedoen het? Die weer was wonderlik vandag. Ek het vanmiddag by die swembad gaan swem. Ek het 'n fliek gaan kyk in die aand. Ek het ook die hele oggend gestudeer. Vandag was nie sleg nie. 'N man bel 'n dokter se kantoor. Hoe laat moet hy by die dokter se kantoor wees? Hallo, hoe kan ek jou help? Hoe laat sluit julle vandag? Ons sluit om 6:00, maar kom asseblief in voor 5:30. OK, dankie. 'N man en 'n vrou kyk deur 'n spyskaart in 'n restaurant. Wat gaan die man bestel? Wat gaan jy bestel? Die pizza lyk heerlik. Ek dink dis wat ek gaan bestel. Ek het gister pizza gehad. So OK, wat van 'n hamburger? Klink goed. Ek dink dis wat ek sal bestel. 'N vrou vra 'n winkelassistent iets in 'n boekwinkel. Watter boek wil die vrou sien? Verskoon my, ek wil graag 'n boek op daardie rak kyk. Watter boek wil jy sien? Die een oor karre. Een oomblik asseblief. Hierdie een? Ja, dis die een. Hier is dit. Level 2, beginner. 'N man en 'n vrou praat oor die ontwerp van die besigheid se besigheidskaartjie. Watter ontwerp besluit hulle op? Ons het 'n paar nuwe ontwerpe vir die besigheidskaartjies. Watter een dink jy is die beste? Kom ons kyk. Ek dink die besigheid se naam moet 'n bietjie groter wees. OK, dan moet dit een van hierdie wees. Goed. Ek hou van hierdie omdat die besigheid se naam groot is en aan die bokant. Een van hierdie het spasie vir 'n foto. Wat dink jy? Ek dink dit maak seker die teks 'n bietjie te klein. Ja, die teks kan dalk 'n bietjie moeilik wees om te lees met die foto. OK, kom ons vat dan die ander een. Jy luister na die weerberig. Wat is die weervoorspelling? Dit sal 'n sonnige oggend wees. In die middag gaan dit bewolk word en dit sal teen die aand reën. Die reën sal aanhou val dwars deur die nag tot vroegoggend. Daarna sal die son weer skyn. 'N man praat met sy vrou op die telefoon. Wat gaan hy koop? Hey, ek is op pad huis toe. OK, kan jy 'n paar goed koop op pad huis toe? Seker. Wat moet ek kry? Ons het melk en brood nodig vir ontbyt môre. Melk en brood? OK. Hoeveel bokse melk? Een sal genoeg wees. OK. Enigiets anders? Hou geaan. Ek kyk of ons botter het. OK, ons het botter. Reg so. Het ons enige bier oor? Ja, ons het nog 'n bottel oor. OK. So ons hoef nie nog te koop nie. Ja, ons het nog 'n bottel oor. 'N man en 'n vrou praat oor drukkers in die kantoor. Waar is die ou drukker? Waar moet ek die nuwe drukker sit? Ek dink ons moet dit sit waar die ou drukker nou is. Maar die ou een werk nog. Ons gaan dit aanhou gebruik. OK. So ons kan die nuwe een nie daar sit nie. Dis 'n jammerte. Dit sou lekker gewees het om die nuwe een in die boekrank langs die deur te hê. Maar daar is net spasie vir een printer. Goed. Ek dink ons moet dit aan die ander kant van die kamer sit. OK. Wat van langs die venster? Dit klink goed. 'N man is op soek na 'n verjaardaggeskenk vir sy vrou by 'n juwelier. Watter halsnoer gaan hy koop? Kan ek help?
Ek is op soek na 'n verjaarsdaggeskenk vir my vrou. Wat sou u voorstel? Wel, wat van hierdie halsnoer? Dit lyk bietjie lank. Wat van hierdie een? Ons het een met 'n blom ontwerp en 'n ander een met 'n hart. Ek is op soek na iets 'n bietjie meer gesofistikeerd. Hoeveel kos die parelhalsnoer? Dit kos $50. Dit is 'n bietjie te duur. OK, ek sal die eerste een vat. Seker, hier is dit. Level 3, intermediate. 'N Vrou pas 'n rok aan en praat met die winkelassistent. Watter rok gaan sy koop? Dit lyk pragtig aan u. En pas perfek. Ja, dit pas, maar ek dra gewoonlik sagte klere. Ek is nie gewoond aan die tipe patroon nie. Wel, ek dink u lyk fantasties. Regtig? Nog steeds. Dit gaan baie moed vat vir my om dit te dra. Wat van die rok dan? Die patroon is baie sagter. U sal nie so flashy voel nie. Jy is reg. Laat ek dit probeer. Pas dit aan. Wat dink mevrou? Hierdie een pas my baie beter as die vorige een. Het julle ook 'n langmou weergawe van hierdie ontwerp? Ja, ons het. Dankie, ek sal dit koop. 'N Manlike en vroulike student kyk na verskillende werksposisies. Watter werk gaan die vroulike student voor aansoek doen? Hey, wat dink jy van hierdie werk? Die uurlike salaris is redelik hoog. Natuurlik. Die salaris lyk fantasties. Maar kan jy regtig 'n koerantaflewering roete hanteer? Natuurlik. Ek is baie goed met fietsry, maar ek is bekommerd oor vroeg opstaan. Wat van hierdie een? Die salaris is nie so hoog nie, maar jy kan 2 tot 3 dae 'n week werk en in die aand begin werk. Ooh, hierdie een. 'N Supermarkkassier. Wel, dit sou goed wees om na skool te werk. Die een in die koffiewinkel kan ook goed wees. O ja, ek is mal oor daardie plek. En dis op die pad skool toe. Nie sleg nie, né? Watter een moet ek aansoek voor doen? Tussen watter twee moet jy kies? Die koffiewinkel en die koerantafleweringsroete? Ja. Die salaris van die koerantafleweringroete is regtig fantasties. OK, ek het my besluit gemaak. Ek gaan maar net vroeg moet opstaan. 'N Vrou is besig om met haar haarstylis te praat. Hoe wil sy haar hare verander? Hallo, kan ek jou help? Hi, ek het om 3 ure afspraak. Ag ja, welkom juffrou Ritja. Volg my asseblief. Wat kan ek vandag vir u doen? Ek wil graag my haarstyl 'n bietjie verander. OK, hoe lank wil jy dit hê? Omtrent skouerlengte. OK, en wat van jou kuif? Hou my kuif. Reguit af of na die kant toe gekam? 'N Bietjie na die kant toe. Watter kant? Miskien 'n bietjie links van die middel. Goed so. Ons sal begin met 'n shampoo. Volg my asseblief. 'N Man is besig om 'n bespreking te maak by die hotel. Watter kamer gaan hy in bly? Seaside Hotel. Hoe kan ek u help? Hallo. Ek wil graag oorbly vir 'n nag op 22 September. Sekerlik. 'N Nag op 22 September. Hoeveel mense? 2. Wil u graag 'n rook of nierookkamer bespreek, meneer? Nierook. Die enigste nierookkamer wat op die dag beskikbaar is, is 'n kamer met 'n uitsig op die berg. Sal dit u pas, meneer? Wel, ek het eintlik gehoop op 'n kamer met 'n uitsig op die see. Ek is jammer, maar die enigste kamer met 'n uitsig op die see wat beskikbaar is die dag, is 'n rookkamer. Ek sien. Is daar 'n nierook See uitsigkamer beskikbaar op die 23ste September? Ja, daar is. Goed, ons bly dan die 23ste September oor. 'N Man en sy vrou kyk na grondplanne. Watter woonstel gaan hulle na kyk?
Wat van die een? Dit het 'n pragtige groot leefkamer. Ek hou van 'n groot leefkamer, maar ek wil graag 'n parkeerplek ook hê. Kom ons kyk. Wat van hierdie een? Ja, dis pragtig. Sal ons na die een gaan kyk? Wag 'n oomblik. Is die kas nie 'n bietjie te klein nie? Goeie punt. Dit lyk nie of daar 'n perfekte een is nie. Wag, wat van hierdie een? Dit het alles wat ons nodig het, nie waar nie? En die kas is taamlik groot. Kom ons gaan kyk na die een. OK. Level 4, Advanced. 'N man en 'n vrou praat oor voorbereidings vir 'n presentasie wat hulle môre op kantoor sal gee. Wat wil die vrou seker maak as die gesprek tot 'n einde kom? OK. Ek dink ons is amper reg vir die presentation môre. Nog net 'n paar dinge. Die vergadering sal presies 9:00 begin. Kan jy asseblief die vergaderingkamer vandag dubbelcheck? Ja, ek het die vergaderkamer alreeds nagekyk. OK. Goed so. Het jy seker gemaak dat die projektor reg werk? Ek was van plan om die projektor môre oggend te toets wanneer ek my laptop het. Nee. Ons moet dit vandag nakyk. Ons sal nie môre genoeg tyd hê om iets te doen in die oggend as daar 'n probleem is nie. Maak seker dat jy die projektor vanaand toets. Dit is die belangrikste. OK? Ek sal so maak. Het jy kopieë van die uitdeelblaaie gemaak? My juffrou Tanaka is nou besig daarmee. Kom ons kyk. Wat anders? O ja, het jy die witbord geïnspekteer? Ja, ek het. Soms het die penne nie genoeg ink oor nie. Het jy hulle almal getoets? Nog nie, maar ek sal seker maak ek doen dit later. Ja, maak asseblief seker jy doen dit vandag. 'N vrou bel op die telefoon om kaartjies te reserveer vir 'n opvoering. Watter 2 sitplekke het sy gereserveer? Hallo, dit is Blackfriars Playhouse. Kan ek jy help? Ek wil graag 2 kaartjies reserveer vir King Lear om 5:30 vanaand. Is daar nog enige sitplekke beskikbaar? Ons het nog 'n paar sitplekke beskikbaar, maar ongelukkig geen langs mekaar nie. As jy nie omgee nie, kan ons 2 aparte sitplekke bespreek. OK, ons gee nie om nie. Het u enige spesifieke voorkeure? Wel, het u enige gangsitplekke? Ja, ons het 1 gangsitplek aan die linkerkant van die middelste deel. En regs daarvan, 3 sitplekke verder, het ons nog 'n vrye sitplek. Aan die kant. OK. Reserveer asseblief die gangsitplek. Sekerlik. Wat van die ander een? Het u enige sitplekke naby die middel? Die enigste middelsitplekke wat ons beskikbaar het, is van die eerste ry tot die derde ry. Ek is nie regtig mal daaroor as die akteurs op my spoeg en so aan nie. Die kamer is relatief klein. Ek dink jy kan van die opvoering geniet, selfs van die einde van die ry aan die kant. Regtig? Dan neem ek die een wat jy oor gepraat het voorheen, aan die linkerkant. 'N vrou praat met 'n man wat vir 'n uitgekontrakteerde drukwerkmaatskappy werk oor 'n brosjure vir 'n nuwe produk. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? Ons het besluit om die nuwe produk 15 Oktober van stapel te stuur en ons wil u graag vra om die brosjure te maak. Baie dankie. Ons is beslis opgewonde om te help met hierdie projek. Kan u ons 'n bietjie meer vertel oor die skedule? Wanneer het u alles nodig? Wel, met 'n agneming van die tyd wat ons nodig het vir die druk, wil ons graag die brosjures hê teen die einde van September. Sou dit vir u moontlik wees om ons eerste ontwerp teen middel Augustus te gee? Wel, ons wil graag 3 ontwerpopsies gee vir die aanvanklike konsep. En dan kies u die beste vir u konsep. Dan maak ons die finale ontwerp gebaseer op u keuse.
So dit sal baie nuttig wees as u 2 meer weke gee om voor te berei op die stadium. Okay. Miskien sal 'n maand genoeg wees om een van die onderwerpe wat u gemaak het te kies en om te besluit op die uiteindelike onderwerp. Okay, ons gaan op u reken. U is in goeie hande. Ons ontwerpspan is die beste. Baie dankie. 'n Man sluit aan by 'n sportsklub en kry inligting oor die beleid. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? Laat ek begin deur ons klub se verskillende lidmaatskap opsies, soos beskryf in hierdie brosjure te verduidelik. Gewone lede kan die gimnasium en die swembad enige dag van die week gebruik. Ons bied ook vroegoggend lidmaatskap, waar mense ons fasiliteite net vroeg in die oggend kan gebruik, en aandlidmaatskap vir mense wat net in die aand wil kom. Wat is die ure vir vroegoggendlede? Vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 10:00 in die oggend en aandlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 11:00 in die aand. Ek sien. So vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik op pad werk toe. Presies. Die vroegoggendtipe is populair onder mense met 9 tot 5 werke. Ons bied ook lidmaatskappe net vir die gimnasium of net vir die swembad, as jy net een van die wil gebruik. Ek wil graag die gimnasium en die swembad gebruik. Ek dink ek sal die gimnasium gebruik vroeg in die oggend voordat ek werk toe gaan op weeksdae en die swembad gebruik op naweke. Het u 'n lidmaatskap vir vroegoggend weeksdae, maar vol dae op naweke? Jammer meneer, maar ons het nie so 'n tipe lidmaatskap nie. Oké, okay. Ek dink nie ek kan in die naweek so vroeg opstaan nie, so ek sal die lidmaatskap opsie kies. 'N man gee verslag van sy maatskappy se verkoopprestasie op 'n vergadering. Watter 2 grafieke gebruik hy vir die aanbieding? Kyk asseblief na die volgstuk. Die grafiek links toon die maatskappy se verkope oor die laaste 3 jaar en die verkope voorspelling vir die huidige jaar. Die grafiek aan die regterkant wys die maandelikse uiteensetting in verkope tot Oktober van hierdie jaar. Kyk nou asseblief na die linker grafiek. Dit wys dat verkope steeds toeneem die laaste 3 jaar. En as ons ons verkope aanhou verhoog, sal die totale verkope die jaar 'n verhoging wys in vergelyking met die verkope van die vorige jaar. Volgende. Kyk asseblief na die grafiek aan die regterkant. Die regter grafiek wys dat die veldtogte wat ons in April en Augustus gehou het, redelik effektief was. Ek sien, maar die verkope het afgeneem in Mei en September na die veldtogte. Ja, maar die tipe stuiting is onvermydelik. Ek verwag dat die totaal verkope vir die jaar 'n verhoging sal wys in vergelyking met die verkope van vorige jaar. How was it? Now you can check your answers. Level 1. Absolute beginner. Answer. Na watter foto kyk hulle? A man en 'n vrou kyk na 'n foto. Na watter foto kyk hulle? Dit is 'n foto van jou seun en sy sokkerspan, nie waar nie? Watter een is jou seun? Hierdie een? O, hy is die langste een. Ja, hy is selfs langer as ek. Wat was die eerste ding wat die seun vandag gedoen het? Een jong seun lees uit sy joernaal. Wat was die eerste ding wat die seun vandag gedoen het? Die weer was wonderlik vandag. Ek het vanmiddag by die swembad gaan swem. Ek het 'n fliek gaan kyk in die aand. Ek het ook die hele oggend gestudeer. Vandag was nie sleg nie. Hoe laat moet hy by die dokter se kantoor wees? A man bel 'n dokter se kantoor. Hoe laat moet hy by die dokter se kantoor wees? Hallo, hoe kan ek jou help? Hoe laat sluit julle vandag? Ons sluit om 6:00,
maar kom asseblief in voor 5:30. Oké, dankie. Wat gaan die man bestel? Een man en een vrouw kyk deur 'n spyskaart in een restaurant. Wat gaan die man bestel? Wat gaan jy bestel? Die pizza lyk heerlik. Ek dink dis wat ek gaan bestel. Ek het gister pizza gehad. So... Oké, wat van 'n hamburger? Klink goed. Ek dink dis wat ek sal bestel. Watter boek wil die vrou sien? Een vrou vra 'n winkelassistent iets in 'n boekwinkel. Watter boek wil die vrou sien? Verskoon my, ek wil graag 'n boek op daardie rak kyk. Watter boek wil jy sien? Die een oor karre. Een oomblik asseblief. Hierdie een? Ja, dis die een. Hier is dit. Level 2. Beginner. Answer. Watter ontwerp besluit hulle op? Een man en een vrou praat oor die ontwerp van die besigheid se besigheidskaartjie. Watter ontwerp besluit hulle op? Ons het 'n paar nuwe ontwerpe vir die besigheidskaartjies. Watter een dink jy is die beste? Kom ons kyk. Ek dink die besigheid se naam moet 'n bietjie groter wees. OK, dan moet dit een van hierdie wees. Goed. Ek hou van hierdie omdat die besigheid se naam groot is en aan die bokant. Een van hierdie het spasie vir 'n foto. Wat dink jy? Ek dink dit maak seker die teks 'n bietjie te klein. Ja, die teks kan dalk 'n bietjie moeilik wees om te lees met die foto. OK, kom ons vat dan die ander een. Wat is die weervoorspelling? Jy luister na die weerberig. Wat is die weervoorspelling? Dit sal 'n sonnige oggend wees. In die middag gaan dit bewolk word en dit sal teen die aand reën. Die reën sal aanhou val dwars deur die nag tot vroegoggend. Daarna sal die son weer skyn. Wat gaan hy koop? Een man praat met sy vrou op die telefoon. Wat gaan hy koop? Hey, ek is op pad huis toe. OK, kan jy 'n paar goed koop op pad huis toe? Seker. Wat moet ek kry? Ons het melk en brood nodig vir ontbyt môre. Melk en brood? OK. Hoeveel bokse melk? Een sal genoeg wees. OK. Enige iets anders? Hou geaan. Ek kyk of ons botter het. OK, ons het botter. Reg so. Het ons enige bier oor? Ja, ons het nog 'n bottel oor. OK. So ons hoef nie nog te koop nie. Ja, ons het nog 'n bottel oor. Waar is die ou drukker? Een man en 'n vrou praat oor drukkers in die kantoor. Waar is die ou drukker? Waar moet ek die nuwe drukker sit? Ek dink ons moet dit sit waar die ou drukker nou is. Maar die ou een werk nog. Ons gaan dit aanhou gebruik. OK, so ons kan die nuwe een nie daar sit nie. Dis 'n jammerte. Dit sou lekker gewees het om die nuwe een in die boekrank langs die deur te hê. Maar daar is net spasie vir een printer. Goed, ek dink ons moet dit aan die ander kant van die kamer sit. OK, wat van langs die venster? Dit klink goed. Watter halsnoer gaan hy koop? Een man is op soek na 'n verjaardaggeskenk vir sy vrou by 'n juwelier. Watter halsnoer gaan hy koop? Kan ek help? Ek is op soek na 'n verjaardaggeskenk vir my vrou. Wat sou u voorstel? Wel, wat van hierdie halsnoer? Dit lyk bietjie lank. Wat van hierdie een? Ons het een met 'n blomontwerp en 'n ander een met 'n hart. Ek is op soek na iets 'n bietjie meer gesofistikeerd.
Hoeveel kost die parel halsnoer? Dit kost $50. Dit is 'n bietjie te duur. OK, ek sal die eerste een vat. Seker, hier is dit. Level 3. Intermediate. Answer. Watter rok gaan sy koop? Een vrou pas 'n rok aan en praat met die winkelassistent. Watter rok gaan sy koop? Dit lyk pragtig aan u. En pas perfek. Ja, dit pas. Maar ek dra gewoonlik sagte klere. Ek is nie gewoond aan die tipe patroon nie. Wel, ek dink u lyk fantasties. Regtig? Nog steeds. Dit gaan baie moed vat vir my om dit te dra. Wat van die rok dan? Die patroon is baie sagter. U sal nie so flashy voel nie. Jy is reg. Laat ek dit probeer. Pas dit aan. Wat dink mevrou? Hierdie een pas my baie beter as die vorige een. Het julle ook 'n langmou weergawe van hierdie ontwerp? Ja, ons het. Dankie, ek sal dit koop. Watter werk gaan die vroulike student voor aansoek doen? Een manlike en vroulike student kyk na verskillende werksposisies. Watter werk gaan die vroulike student voor aansoek doen? Hey, wat denk jy van hierdie werk? Die eerlike salaris is redelik hoog. Natuurlik. Die salaris lyk fantasties. Maar kan jy regtig 'n koerant aflewering roete hanteer? Natuurlik. Ek is baie goed met fietsry, maar ek is bekommerd oor vroeg opstaan. Wat van hierdie een? Die salaris is nie so hoog nie, maar jy kan 2 tot 3 dae week werk en in die aand begin werk. Ooh, hierdie een, 'n supermarkkassier. Wel, dit sou goed wees om na skool te werk. Die een in die koffiewinkel kan ook goed wees. O ja, ek is mal oor daardie plek en dis op die pad skool toe. Nie sleg nie, né? Watter een moet ek aansoek voor doen? Tussen watter 2 moet jy kies? Die koffiewinkel en die koerantafleweringsroete? Ja, die salaris van die koerantafleweringsroete is regtig fantasties. OK, ek het my besluit gemaak. Ek gaan maar net vroeg moet opstaan. Hoe wil sy haar hare verander? Een vrou is besig om met haar haarstylist te praat. Hoe wil sy haar hare verander? Hallo, kan ek jou help? Hi, ek het om 3 ure afspraak. Ag ja, welkom juffrou Ritja. Volg my asseblief. Wat kan ek vandag vir u doen? Ek wil graag my haarstyl 'n bietjie verander. OK, hoe lank wil jy dit hê? Omtrent skouerlengte. OK, en wat van jou kuif? Hou my kuif. Reguit af of na die kant toe gekam? 'n Bietjie na die kant toe. Watter kant? Miskien 'n bietjie links van die middel. Goed so. Ons sal begin met 'n shampoo. Volg my asseblief. Watter kamer gaan hy in bly? Een man is besig om 'n bespreking te maak by die hotel. Watter kamer gaan hy in bly? Seaside Hotel, hoe kan ek u help? Hallo, ek wil graag oorbly vir 'n nag op 22 September. Sekerlik, 1 nag op 22 September. Hoeveel mense? 2. Wil u graag 'n rook of nierookkamer bespreek, meneer? Nierook. Die enigste nierookkamer wat op die dag beskikbaar is, is 'n kamer met 'n uitsig op die berg. Sal dit u pas, meneer? Wel, ek het eintlik gehoop op 'n kamer met 'n uitsig op die see. Ek is jammer, maar die enigste kamer met 'n uitsig op die see wat beskikbaar is die dag, is 'n rookkamer. Ek sien. Is daar 'n nierook see-uitsigkamer beskikbaar op die 23ste September? Ja, daar is. Goed, ons bly dan die 23ste September oor. Watter woonstel gaan hulle na kyk?
Een man en sy vrou kyk na grondplanne. Watter woonstel gaan hulle na kyk? Wat van die een? Dit het 'n pragtige groot leefkamer. Ek hou van 'n groot leefkamer, maar ek wil graag 'n parkeerplek ook hê. Kom ons kyk. Wat van hierdie een? Ja, dis pragtig. Sal ons na die een gaan kyk? Wag 'n oomblik. Is die kas nie 'n bietjie te klein nie? Goeie punt. Dit lyk nie of daar 'n perfekte een is nie. Wag, wat van hierdie een? Dit het alles wat ons nodig het, nie waar nie? En die kas is taamlik groot. Kom ons gaan kyk na die een. OK. Level 4. Advanced. Answer. Wat wil die vrou seker maak as die gesprek tot 'n einde kom? Een man en een vrou praat oor voorbereidings vir 'n presentasie wat hulle môre op kantoor sal gee. Wat wil die vrou seker maak as die gesprek tot 'n einde kom? OK. Ek dink ons is amper reg vir die presentation môre. Nog net 'n paar dinge. Die vergadering sal presies 9 uur begin. Kan jy asseblief die vergaderingkamer vandag double check? Ja. Ek het die vergaderkamer alreeds nagekyk. OK, goed so. Het jy seker gemaak dat die projektor reg werk? Ek was van plan om die projektor môre oggend te toets, wanneer ek my laptop het. Nee, ons moet dit vandag nakyk. Ons sal nie môre genoeg tyd hê om iets te doen in die oggend as daar 'n probleem is nie. Maak seker dat jy die projektor vanaand toets. Dit is die belangrikste. OK? Ek sal so maak. Het jy kopieë van die uitdeelblaaie gemaak? My juffrou Tanaka is nou besig daarmee. Kom ons kyk. Wat anders? O ja, het jy die witbord geïnspekteer? Ja, ek het. Soms het die penne nie genoeg ink oor nie. Het jy hulle almal getoets? Nog nie, maar ek sal seker maak ek doen dit later. Ja, maak asseblief seker jy doen dit vandag. Watter 2 sitplekke het sy gereserveer? Een vrou bel op die telefoon om kaartjies te reserveer vir 'n opvoering. Watter 2 sitplekke het sy gereserveer? Hallo, dit is Blackfriars Playhouse. Kan ek jy help? Ek wil graag 2 kaartjies reserveer vir King Lear om 5:30 vanaand. Is daar nog enige sitplekke beskikbaar? Ons het nog 'n paar sitplekke beskikbaar, maar ongelukkig geen langs mekaar nie. As jy nie omgee nie, kan ons 2 aparte sitplekke bespreek. OK, ons gee nie om nie. Het u enige spesifieke voorkeure? Wel, het u enige gangsitplekke? Ja. Ons het 1 gang sitplek aan die linkerkant van die middelste deel. En regs daarvan, 3 sitplekke verder, het ons nog 'n vry sitplek. Aan die kant. OK. Reserveer asseblief die gang sitplek. Sekerlik. Wat van die ander een? Het u enige sitplekke naby die middel? Die enigste middelsitplekke wat ons beskikbaar het, is van die eerste ry tot die derde ry. Ek is nie regtig mal daaroor as die akteurs op my spoeg en so aan nie. Die kamer is relatief klein. Ek dink jy kan van die opvoering geniet, selfs van die einde van die ry aan die kant. Regtig? Dan neem ek die een wat jy oor gepraat het voorheen, aan die linkerkant. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? Een vrou praat met 'n man wat vir 'n uitgekontrakteerde drukwerkmaatskappy werk oor 'n brosjure vir 'n nuwe produk. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? Ons het besluit om die nuwe produk 15 Oktober van stapel te stuur en ons wil u graag vra om die brosjure te maak. Baie dankie. Ons is beslis opgewonde om te help met hierdie projek. Kan u ons 'n bietjie meer vertel oor die skedule? Wanneer het u alles nodig?
Wel, met een agneming van die tijd wat ons nodig het vir die druk, wil ons graag die brochures hê teen die einde van September. Sou dit vir u moontlik wees om ons eerste ontwerp teen middel Augustus te gee? Wel, ons wil graag 3 ontwerpopties gee vir die aanvanklike konsep. En dan kies u die beste vir u konsep. Dan maak ons die finale ontwerp gebaseer op u keuse. So dit sal baie nuttig wees as u 2 meer weke gee om voor te berei op die stadium. Okay. Miskien sal 'n maand genoeg wees om een van die onderwerpe wat u gemaak het te kies en om te besluit op die uiteindelike onderwerp. Okay, ons gaan op u reken. U is in goeie hande. Ons ontwerpspan is die beste. Baie dankie. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? Een man sluit aan by 'n sportsklub en kry inligting oor die beleid. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? Laat ek begin deur ons klub se verskillende lidmaatskap opsies, soos beskryf in hierdie brosjure te verduidelik. Gewone lede kan die gimnasium en die swembad enige dag van die week gebruik. Ons bied ook vroegoggend lidmaatskap, waar mense ons fasiliteite net vroeg in die oggend kan gebruik, en aandlidmaatskap vir mense wat net in die aand wil kom. Wat is die ure vir vroegoggendlede? Vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 10:00 in die oggend en aandlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 11:00 in die aand. Ek sien. So vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik op pad werk toe. Presies. Die vroegoggendtipe is populêr onder mense met 9 tot 5 werke. Ons bied ook lidmaatskappe net vir die gimnasium of net vir die swembad, as jy net een van die wil gebruik. Ek wil graag die gimnasium en die swembad gebruik. Ek dink ek sal die gimnasium gebruik vroeg in die oggend voordat ek werk toe gaan op weeksdae en die swembad gebruik op naweke. Het u 'n lidmaatskap vir vroegoggend weeksdae, maar vol dae op naweke? Jammer meneer, maar ons het nie so 'n tipe lidmaatskap nie. Ok, ek dink nie ek kan in die naweek so vroeg opstaan nie, so ek sal die lidmaatskap opsie kies. Watter 2 grafieke gebruik hy vir die aanbieding? Een man gee verslag van sy maatskappy se verkoopprestasie op 'n vergadering. Watter 2 grafieke gebruik hy vir die aanbieding? Kyk asseblief na die volgstuk. Die grafiek links toon die maatskappy se verkope oor die laaste 3 jaar en die verkope voorspelling vir die huidige jaar. Die grafiek aan die regterkant wys die maandelikse uiteensetting in verkope tot Oktober van hierdie jaar. Kyk nou asseblief na die linker grafiek. Dit wys dat verkope steeds toeneem die laaste 3 jaar. En as ons ons verkope aanhou verhoog, sal die totale verkope die jaar 'n verhoging wys in vergelyking met die verkope van die vorige jaar. Volgende. Kyk asseblief na die grafiek aan die regterkant. Die regter grafiek wys dat die veldtogte wat ons in April en Augustus gehou het, redelik effektief was. Ek sien, maar die verkope het afgeneem in Mei en September na die veldtogte. Ja, maar die tipe stuiting is onvermydelik. Ek verwag dat die totaal verkope vir die jaar 'n verhoging sal wys in vergelyking met die verkope van vorige jaar. How is your language level? Let us know in the comments below. And remember, if you want to be able to understand the language, just click the link in the description and access the best library of online content to help you improve your skills. Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at AfrikaansPod101.com. If you've studied your target language, but you can barely understand native speakers, you might be doing something wrong. You know the vocabulary and grammar they're using, but for some reason, when they speak at a faster speed, you can't keep track of what's going on. Why is this happening? Have you spent all this time learning in vain? This is a common issue that all language learners face at some point or another. The truth is, it's actually a good problem to have, because only students with a higher level of skill will experience it.
When you know a lot of the language but have trouble understanding native speakers, the problem is almost always with your listening skills. Learning what words mean and practicing how to use them in a sentence are both invaluable skills to develop. But people often forget that in addition to speaking, writing, and reading, we have to develop our listening skills in a foreign language as well. In this video, we'll look at three practical ways to improve your listening skills. Number one, practice active listening. One of the best ways to practice listening is to, well, listen to your target language. But this doesn't mean putting on some music and listening to it in the background as you do other things. You need to practice active listening. Get your hands on a recording of spoken language. You can use a movie, news broadcast, or a podcast. You can even try subscribing to a YouTube channel. Listen to a segment of the audio and do your best to write down what you hear. After a couple tries at this, go back and double-check what you wrote against the script of what was actually said. If you're watching a movie, you can double-check yourself by turning on the subtitles. Our language learning program is one of the best tools for developing your listening skills. You can listen to the conversation in a lesson and then check it back against the lesson transcripts. This is simple, easy, and you can be sure that the transcripts are correct. Number two, practice pronunciation. Any problems you have pronouncing new words correctly will be reflected back in your listening skills. It's hard for your brain to decipher and remember a sound, be it a letter or a word, that you don't know how to make yourself. A good accent will give you the ability to hear and pick out the otherwise unnatural new sounds. To develop your accent, focus on any sounds or letters that feel difficult or unnatural for you. Once you get more comfortable with the basic sounds, start to combine them using words and whole sentences. Listen to native speakers as much as possible and take note of how words and sounds can blend, morph, or get dropped in rapid speech. Do your best to listen to this phenomenon and imitate what you hear. Focus more on how the syllables are said together rather than simply saying the words next to each other. There is often a significant difference between how words are said individually and how they are said when spoken together in a rapid-fire sentence. This is a big part of the reason language learners can know a lot of vocabulary and grammar but still not understand native speakers. Our playback feature is great for pronunciation practice. You can play back the podcast itself or listen to words individually. You can even listen back at a slower speed if you're having trouble catching the correct pronunciation at native speaker speed. Number three, make listening part of your routine. Now that you've started practicing active listening and pronunciation, make it a part of your regular learning. Allot a specific amount of time for each of your listening activities. For example, you might practice 10 minutes of active listening, followed by 10 minutes of practicing vowels, and then 10 minutes of imitation practice with a podcast. Now, you don't have to use this schedule exactly. Tailor it to your own needs and availability. The point is that you should make a conscious and decisive effort to practice your listening skills on a regular basis. It could be 30 minutes a day, or it might be 10. What matters most is that you practice consistently. These three tips will help you close any gap that might exist between your knowledge of your target language and your listening abilities. Understanding native speakers may seem daunting at first, but with a little time and perseverance, you will see your skills improve. And for even more ways to practice listening, check out our complete language learning program. Sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Get tons of resources to have you speaking in your target language. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye. All cultures have a form of music. Music is one of the most basic tools we can use to learn a language. Parents use music and songs to teach their young children simple words. Music can help us focus, help us remember better, and thus help us as we acquire a language. Music can aid our coordination and physical development too. So, how do we use music to support our language learning now, as grown people? In this video, we'll look at four ways to use music to study a language. Imitating structures and rhythms is important when learning a language, and the same is true for music. When children play with other children, they listen to songs, move their bodies as they play games, and try to imitate what they see and hear. This practice of regular imitation aids children as they gain their language skills. Repeating song lyrics like those from nursery rhymes helps kids retain words and expressions.
Children may not know the meanings of all the words in the songs they sing, but they remember the songs, the vocabulary, and the rhythms. Children practice making sounds by mimicking the pronunciation of words. This can be the first step to the child understanding the meaning and use of a word. You might not realize it, but you probably still remember many of the songs and rhymes you learned when you were a child. We're able to remember expressions, words, and ideas effectively when they're put to music. This is also the reason you can memorize the lyrics of songs you like rather easily. Patterns like those in many popular songs are repetitive. We review the rhythms and the words each time we listen. Everybody's different, so if you want to use music to support your language learning, we're here to provide four different ways. Number one, passive listening. One way to study with music is through passive listening. You can do this with songs you have in your target language on your computer, a CD, your favorite streaming site. You can use this method as long as you have access to music in the language you want to study. Turn the music on and let it play in the background while you do something else, like studying, cooking dinner, or cleaning the house. Do this regularly and let your mind get used to the idea of hearing your target language in your environment. This kind of familiarity with the language will help you as you work towards fluency. Passive listening is one form of language immersion. As you listen to the background music over and over and get more comfortable with it, you'll start to notice keywords, intonation, grammar patterns, and so on. With enough practice and with enough different music to listen to, you might even start to recognize certain sounds and words when you hear them somewhere else. Number two, memorization. You can use music to help build your vocabulary and memorize words effectively. This method focuses on studying lyrics and songs to improve your ability to recall the words. Look up the lyrics to a song you're listening to and review them line by line. You can read the lyrics as you listen to the song or try to remember the next line in the song before it is sung. Memorization practice like this enhances your listening skills and boosts your reading skills. Number three, sing along. Our first tip in this lesson was to listen passively. This tip, however, is to listen actively by singing along to your music. Look up the lyrics of a song you like. Play the song and try to sing along. You may also be able to find videos on YouTube of popular songs with the lyrics included. If it's difficult at first, don't worry. Remember, regular review and practice is essential. Just as we usually need to hear a song in our native language a few times before we remember the words, you can expect to need to listen several times over a few days before you feel comfortable with all the words. Through practicing this way, you'll learn grammar, spelling, and pronunciation. You'll also get to enjoy a song you like. Moreover, this type of exercise will help you work on your reading and listening skills. A good way to check your progress is by trying to sing the song by yourself. You can sing with no music, or you can try looking for a karaoke version of the song you like. If you can sing all the words, great. If not, you can go back to the lyrics and study a bit more until you master the track. Number four, transcription. To do this exercise, listen to the song. As it plays, write down or transcribe the lyrics. You can start and stop the song at the end of each line to slow things down a bit. If you begin your studies with this method, you might catch only a few words, but don't get frustrated. Play the song and write down everything you can hear. Then play the song again and write down the words that you missed the first time you listened. With practice like this, your listening skills will improve, and so will your spelling. These are just a few ways that you can use music to study another language. Be patient and don't forget to enjoy the music you're listening to as you study. If you want to start simple, try listening to children's songs in your target language. The song lyrics tend to be repeated a lot, and this can help you identify key words quickly. Learning a language through music is fun. It can help you focus your attention and improve your memory. This can be a great part of your self-study plan. If you want to get more tips on learning language, check out our complete language learning program. Sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Get tons of resources to have you speaking in your target language. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.